Hierdie plaas is in 1814 aan Piet Retief toegeken. Plaas se naam is Mooimeisjesfontein. En hier het die dorpie ontstaan. Piet Retief was 'n goeie ambagsman en hy het besigheid gehad in Grahamstown. Sy huis staan daar aan die regterkant. Ons sal nou so te ry om 'n skoot van naby te kry. 1814. Piet Retief huis. As jy na die dak kyk, dit is 'n ryklip. Dit kom uit 'n boot uit. Dit is ballast. Jy sien wat is ballast? Ja. Dit is ballast. Hulle kon hierdie ding nooit, hulle kon hom nooit in brand gesteek het. Hulle probeer pa maar probeer brand, maar hulle kon die huis nie brand nie. En die weeshuis, die kinderhuis, is dit nog, werk het nog? Nee, werk nie. Werk nie. In die 37 is hy geopen. Geopen. Toen hom in die 48 weer vergroot. As jy voor ingaan, as hy gedenksteen van Piet Retief. Ja. En tot wanneer het hy gefunksioneer? Seker so 1970, die 70s. En sê vir my, die kerk wat hier gebou was op die plaas, waar was dit? Dit is boor die dorp, hier is seker by ons bygekom. O, ja. Dit is die tweede kerk, die eerste kerk is een van die Kosa oorlog, is hy vernietig. O, okay. Die gemeente is die 1831 gestig. En daar was al een kerk gehou, hier op die plaas self, in die skuur achter, die van 1923 af. Nou, dit was Chris Lemmer wat nou in beheer is en hier bly op die plaas, Mooimeisjesfontein. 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 Ja, Mooimeis, sy vrou het een keer in die Wallis gebleid, al in 1809 gebouw. En hy die beste Britse settlers het al in 1809 al gekom al. Het hy al begin aanrui van Agobaai af. Die settlers, ja, het uit hulle aangeruid, dan die Kaapse regering moes om betaal. Maar dan betaal hom nie soos hy vandag gaan. So jaar na, dan betaal hom en dan sê was hy bankrot. Dan vraag hom weer, kom rij, vervoer hulle weer en rij, begin hy maar weer van vooraf. Ja. Maar hy was bouwer ook geweest. Ja, hy is bouwer, procureur, hy was landmeter, hy was alles. Ek wil graag een binnenkant wees. Nou moet hy om nou hier te kry. Daar is een paar van hulle hier, daar is een... Maar... Ek hier eens kom. Kom, spraak beter daar. Ja, ek moet my kracht onder die kracht opwekken, so ek het gehad, op die kleinste en hy...
van mekaar. Want Piet Retief het hier op sy plaas het hy 'n NG kerk gebou. En die weeshuis is later gebou nadat die groot trek verby was. Die dorpie wat hier ontstaan het, sy naam was Riebeek. En later is het herdoop na Riebeek Oos, om te onderskei van die ander Riebeek wat Riebeek Wes geword het. Dit is die kerk op Riebeek Oos. Die tweede kerk, die eerste een is afgebrand. Thank you.